want het is ons land, het is ons taal. In zonnezoek kan ons gaan stories. Waarom leven in die tijden goed geboren zand? Die helden zien in die grote stad. Die landschap wat door generaties vertaal. Die harten wat in ritme met die golven van ons land ontstaan. Oké, dames en heren, so, onze geest het bietjie van een knokkelvat laatst week teen Italië. Nie onze harte nie, maar net onze stemme. So ons kry nou een wiksiekie vir die stem, en ons kan recht wees vir vanmiddag. Boom! Hi! Ladies and gentlemen, we spotted the enemy. Look at them. Look at them, just looking all smug. Man weet hulle, vandag is hulle in vir 'n skok. Now we're at Tricolor in Nagoya. Nagoya. Yeah. And our friend over here says that the Namibian jersey sold out. Sold out. Yeah. Sold out. Japan is Namibia team. Very popular. Awesome. What do you think is going to happen in the match today? That's it. Yeah? Today. Yeah. Game. Yeah. Mm. Oh, okay. Thank you very much. Richard is the worst ball pomper van Tokyo. Go, Richard! Lekker! Yeah, so just introduce yourself, tell us why you're here, and then for the ballet, you'll keep. Okay, great. Yes, my name is Liam. I'm here in Japan to support the box. Sorry, Namibia, I'm really sorry, but we're gonna beat you today, and everything will still be nah. Thanks, brother. Yeah, so just introduce yourself, tell us why you're here, and then for the ballet, you'll keep. Okay, great. Yes, my name is Liam. I'm here in Japan to support the box. Sorry, Namibia, I'm very sorry, but we're gonna beat you today, and everything will still be nah.
It's like key. Yeah. Key for that. Yes. Oh, thank you. Thank you. Oh, hey. Thank you. Likewise. Yeah. Welcome to it. Come on. Namibia, boy. That's perfect. Okay, and then what we'll do is. Okay, now you do this. So then okay. Namibia! Hi, hi, hi! Come on, let's do it again. Ah! Inside! Namibia! ありがとうございます。 Ding is verseker, die rugby gees in Japan is ongelooflik heerlik om hier te wees. Ek en Joggie is vandag by die in Toyota City en ons is op pad naar die stadion wat ongeveer 45,000 rugby liefhebbers gevestig, waar Namibia vir Suid-Afrika gaan wys hoe dit is om rugby te speel. Joggie, praat met my oor wat om ons aangaan. Het is een malies, Lloyd, maar die gees is so groot. Ons het klomp Suid-Afrikaners, maar ek glo regtig, ons het 1. Ons het nog, nie net 2.5 miljoen Namibiërs nie, maar ons het
126 Japanese wat saam vandag vir Namibia stem. En agtergrond is 'n vriend. You want to come speak? Come, hello? Hi. So, ja, dit is ongelooflik. As baie gees, die mense het regtig die World Cup gevat met het gehardklop. Ons sien nog als een paar Namibiërs daar rond, daar is een lekker geest wat aangaan. En ja, een paar Suid-Afrikaners het bykie, nog als bykie in die sakkie gelat leef was. Maar ja, dit is een goeie atmosfeer. Dit is heeltemal so, Jochie. Ek dink as daar een ding is wat Namibië vandag gaan reg kry, is dat ons met ons harte gaan speel en gaan wys hoe dit gedoen word. Ons sien julle later op ons op pad na die stadion. Hi! Side on. We're ready to go. Nog steeds in Toyota City, twee Skotse by my. Your names, please. Sean McBride Stewart. Martin, I only go by my first name. Okay, so I'm going to put you guys on the spot. Okay. Today's predictions, Namibia taking on South Africa. Let's be honest. 33 yours? Maybe 52-7. Okay, I don't like these guys anymore, but okay. But so we're realists. Yeah, true. So how have you experienced Japan so far? Has it been good? Awesome. Unbelievable. Okay, and how long have you guys been in Japan for? A week. And staying for another? Only another weekend. We're going to catch the Scotland game and head home. Okay, cool. And let's talk about the final match. Who are the two teams that you think are going to play in the finals? I'm not that good enough to work out who's going to knock who's out. But if it could be Ireland versus the All Blacks. Okay, that's a good one. I don't know if that's technically allowed because of the way the things work. That doesn't matter. Okay. Let's hope for that. Okay. So I'm going for Ireland, Wales. And I'm saying Namibia, All Blacks. And you're a nutter. So die wonderlike ding van Japan is, soos ek al vroeër genoem het, is alles gaan oor kos en geselligheid en 'n partytjie. En op pad na die stadion, ek skat is omtrent nog so 3 kilos tot by die stadion, is daar 'n straatmark wat van enige ding wat jou hart begeer verkoop. En Jochie, ek weet nie of jy iets op jou hart het om te sê nie, maar hierdie gees werklik waar is tasbare mens, voel dit in jou. Ja, en ons het 'n klomp, is regtig ongelooflik hoe mense ingekoop het in die rugby en dit is so, so lekker. En as mense van oral in die wêreld, maar hulle het ons spanne gekies vandag en dit is net baie, baie lekker, is regtig iets om te ervaar. Ek wil ook net nog laastens noem, nou die gasvryheid van die Japanese tot dusver is regtig iets. Ek dink nie hulle verstaan heeltemal hoe werk rugby nie, maar as daar een ding is wat hulle verstaan is, dis om mense te hanteer met respek en gewilligheid. En dit is wat Japan vir my laat uitstaan. Okay, 3-2-1, there we go. So, hier is die eerste Suid-Afrikaners wat ons hoor, wat met ons praat, en ek het julle slegte nuus. Julle verloor vandag. Julle kan my julle tassies pak. Meneer, is hartseer sorry vir julle. Julle gaan pak kry. Ek gaan vir julle jammer voel. Maar na die game is ek bereid om julle drukkies te gee. Okay, daar is een ding wat ons beter as julle doen. En ons braai baie lekkerder as julle. Miskien is dat die biltong, ja, maar nie braai nie. Ja. En Jochie wil iets sê? Nee, vandag braai ons bok. Nee, dat is geen kwestie nie. Bikkie bokvlees op die braai vandag. Sommige in a teriyaki sauce. Ja. Net omdat ons in Japan is. How are you feeling? Nah, I know we're gonna win. Yeah. So I don't know why you're so confident, but yeah, Issa is winning, dude. Okay, yo. That's all. Yeah, We have some fears. I didn't say we didn't. Let's Skype for now. Ah. We did fins, just by the way. We only fins. Okay, so points prediction. 45 to SA and 5. 50 plus. Van Namibia. Bye, dankie. Bye, Bokke. Bokke van altijd. Ons braai bokke! Yeah. Ons skiet bokke in Namibia. Daar gaan die manne. Baie dankie. Yes manne. Hoi. Kom maar, lekker. Jullie sê vanaand braai een stukkie bok.
Jullie zoeken vroeg moeilijkheid. Ja, ik wil naar die game, man. Hoe daar? Nee, man. Maar voel je dat, man? Voel je goed? Kappen. Voel goed, man. Ja, nee. Ik weet niet of het ek is en of het die bier is, maar... Nee, jy kan net sê. Okay, met my op die oomblik is twee Zambiërs, glo dit of nie, in Japan om Suid-Afrika te ondersteun. Hier is 'n storie wat ons definitief moet hoor. Vertel vir ons wat het gebeur. Okay, nee, ons is al so 10 jaar in Zambië, bly in Lusaka. En World Cup rugby kom kyk en obviously vandag is ons hier in ons sportmar waar ons vandaan kom. Ja. Sê vir my, gaan ons gepraat oor hierdie wedstrijd of dink julle nie dis nodig nie? Enige voorspelling? Ek wil, want Namibië gaan hierdie een in die sak laai. Luister, ons kan altijd nog in Japan krijgen, soos een paar jaar terug. Pas op nou, dis wat voor ons hoop. Sêg of my, hoe ervaar julle Japan so ver? Is dit een lekker land? Hoe vind julle dit goed? Ongelooflik dit. Nee, hierdie mense verstaan die werk hoor. Ja, absoluut. En is dit julle eerste keer in Japan? Eerste keer, ja. Oké, okay, en hoe lang is julle al hier? Ons sal 2 weke hier gaan môre terug huis toe. Ons ook, ons vlieg ook môre terug huis toe, maar ek wil net voor ek gaan sê, pas op vir Namibië. Ons is die klein jakkelsies vir die seerste byt, né? Nee? Mooi bly julle, dankie. Het hou eenvoudig net nie op nie, die mense stroom soos bye om 'n blikkie coke na die stadion. Die rugbygees, daar is het nou, hallo, Namibië! Die rugbygees is rarig, rarig, baie, baie lekker hier op pad naar die Toyota Stadium. Ons is so 500 meter van een baie bekende brug, die Toyota brug, en ons gaan probeer vir julle wys hoe dit lyk as ons daarbo is. En Namibië, dis... Ons loop gou hier oor 'n zebra streep en aan die ander kant van die pad is Japanese met Namibië klere en vla. Hoi, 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 hoi! Namibië! How are you today? You good? You like Namibië? Namnawa, nawa! You can so you can speak a lot of Wambo? Bamboo, Ovambo, eh? Why you can speak the language? We are living in Namibia. You living in Namibia? Where? Mo, Ongwediva. Ongwediva. Yeah. And Ruakana, and you work there? Yeah, volunteer, we teach. We teach in school. Yes. Very good. Grootfontein. Grootfontein. Grootfontein, mate. So you think Namibia, you can speak Afrikaans? Hallo, hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Hallo, hoe gaan dit? Geluk. You think Namibia can win today? Yes. Yes. We will win. Yes, of okay. course. 1, 2, 3. Banzai Namibia, ne? 1, 2, 3. Banzai! Het is baie belangrike ochend in Toyota in Japan. Die wind ook draaf wel. Witches kom die Namibierige springbokke te staan. Dit is baie op die spel vir albei partye. Hartelike goeiemôre. My naam is Demek Kiesting. Die naam van die program is Kletskompas. Dis 'n spesiale uitsending wat ons u bring van Black House hier in Prosperita in Windhoek. Soos u teen die tyd weet, het ons 'n span in Japan en ons gesels nou met Lloyd Zandberg. Hallo Lloyd. Hallo Denver, hallo Namibia. Joel, julle nog lekker in Japan? Denver, die lekkerte hou eenvoudig net nie op nie en vandag is 'n toppunt van ons reise en ek dink vandag is die gees so tasbaar dat ek dink die mense in Namibia moontlik gaan voel wat ons tans ervaar hier in Toyota City in Japan. Ek kan hoor hoe bruis die adrenalien deur jou are, Lloyd. Dit is net ongelooflik, Denver, ek kan dit eintlik nie in woorde beskryf nie en as daar een wens is wat ek vandag het, is om dat elke Namibier een keer in sy lewe hierdie gees kan voel. Sjoe, jy is seker al klein bietjie moeg ook na die tyd. Denver, ek gaan nie vir jou lieg nie. Ja, ons is bietjie vodde, maar weet wat, as dit kom by ons land en die gees, hou ons altyd uit 7 sakke sout. Vodde maar opgewonde. Dis hy Denver. Vertel vir ons 'n bietjie oor Toyota. Wat is die ervaring daar tot dusver?
So Toyota is een baie kosmopolitaanse stad en ek moet vir jou sê, die gees is iets wat anders as in die ander stede. Ek dink Toyota is ook die huisves stad van die World Cup rugby toernooi. So hier is hordes mense, in fact 1000 mense. Ek weet die stadion agter ons, ek weet nie of julle dit kan sien nie, kan 45,000 rugby liefhebbers vandag huisves. En ek dink 126 miljoen Japanese stem vandag van Namibia en aan ons drie wat tans in Japan is. Sjoe, en julle gaan deel wees, jy en Richard en Yogi, van die 45,000 mense. Dis net so Denver en ek moet vir jou sê op pad na die stadion toe, ons staan op 'n wêreldberoemde brug in Toyota City en in die agtergrond is die stadion en ek moet vir jou sê daar's 'n soort van 'n geestestoestand wat vir almal laat weet dat Namibia nie noodwendig hierheen gaan deurhak nie, maar as dit kom by die gees, dink ek het ons dit. Maar ek dink 'n mens mag voorsiening maak vir wonderwerke, Lloyd. Absoluut. Ek gaan nou nie praat oor Japan wat nou die dag teen Suid-Afrika gewen het nie, so miskien is die geluk net aan ons hierdie kant vandag. En hoe is die luim daar by die stadion op die oomblik? Min woorde kan beskryf wat ons tans ervaar. Regtig Denver, dit is vir my 'n baie trotse oomblik as Namibier en ook as Afrika kind. Ek dink daar's 'n algehele harmonie met wat hierdie wedstryd betref. Ek dink hoewel Suid-Afrika 'n baie sterk span is, weet ons dat dit ons buurland is en ek dink onderlig het dis almal in hulle harte Namibiers en Welwitsas. So die lyn onbeskryflik eerlikwaar. Lloyd, verskriklik baie dankie. Enige laaste woordjie van jou kant af. En wat ek wil net sê, as Namibia eendag reg kry en ek het dit al 100 keer gesê, is dit dat gees in ons bloed is en ek dink as ons iets kan leer by die Japaneese is dit hulle vereenselwigheid met daai absolute lekkerte en dit is wat Namibia Japan toe gebring het. Ek wonder net wat sal gebeur as 'n wonderwerk geskied en die bokke vandag deur Welwitsas geklop word. Dis 'n moeilike vraag, maar ek dink dan gaan ons praat van geskiedenisboeke en ensiklopedias. En in die 28 September gaan dan openbare vakansiedag word vir die res van ons lewens. Ek kan nie wag nie. Verskriklik baie dankie en sê hallo aan Richard en Yogi. Ek maak so en Namibia, hier is vir julle. Mooi bly. Totsiens. Collega Lloyd Zandberg, alipad van Toyota in Japan, die wind ook draaf wel, weet jy, as kom teen die springbokke te staan, ons hou al ons duime vir ons span vas. So not only is my brother's over here, rugby supporters, but he's a loyal Brave Warrior. There we go. Hopefully we'll see the Brave Warriors in the World Cup soon too. Chip! Oh! Hi, hi, hi! Hey! But yes, this lady is proudly Namibian. How wonderful is that? And our hands for her. So a clean itsy fun. Souvenir for you. Yes, souvenir, a gift. Thank you. Yes. Gift? Yeah. Thank you. Yes, from Namibia. Arigato gozaimasu. Okay, min of meer hoe laat is dit? Want hulle wil met ons klets, né? Namibia World Cup. Hello Namibia. How are you today? I'm fine. Yes. How are you, sir? You feeling excited? Oh, good, exciting. Yeah. Now. You think Namibia can win? Oh, South Africa. Wrong shirt. Bye, thank you. Draw.
Bro, hi. Ah, don't worry, gato. Don't worry, gato. Soos julle kan sien, is die rugbygees nog steeds aan die gang en ons is op hierdie wêreldberoemde brug, soos ek vroeër genoem het, en Joggie, ek het een vraag vir jou. Almal het al gesê wat hulle vir vanaand voorspel, maar ek wil weet, kan jy gefokus, wat is jou voorspelling vir vanaand? Namibia met 80. Verloor. Hel no! Okay, nee. Okay, so ek gaan eerder nie myne sê nie, maar ek vermoed Namibia... Ons is hier vir die gees nie om te wen nie. Ons sien julle in die stadion. Ek is hier om te wen. Daar sê manne. Namibia! With my teammate, also a flanker. How are you feeling about today's game? I think Namibia is win. Hey, Namibia win! Yeah, bro! Cool. Give me a pass! Hey, yay! Hey! So ons is nou hier by 'n paar Suid-Afrikaners, min weet hulle, hulle is genooi na 'n bokbraai vanaand. Hoe voel jy, heren en dames? Nee, ons voel baie positief en ons sal saam met jou bokbraai as daar bokbraai moet wees. Wat? Absoluut, dis wonderlik. En u, mevrou, hoe voel u, hoe is die gees vandag? Die gees is wonderlik en ek wil kan deel. Wat dink jy? Ek dink ons kan deel. Een lekker drokkie, net in die West-Afrika staan saam. Net so. Baie dankie. So 1, 2, 3, Japan! Ja! Dankie collega's Richard Botha, Lloyd Zandberg en Johanan Kutsie, alle pad uit Toyota in Japan. En hopelijk gaan ons achtermiddag een springbok ribbiekie kan braai. Die windhoek draafvel, weet jy, wat natuurlijk in die naburige Suid-Afrika se springbokke te staan kom. En ons hoop die beste span wen. En soos Lloyd ook vroeger terecht gesê het, dis Afrika, dis die vasteland, dis ons bure. So in die gees van Afrika, maar omdat ons in Namibia is, omdat ons mense ondersteun, gaan ons vandag vir die windhoek draafvel, weet jy, skreeu. Baie dankie dat jy ingeskakel het, dit was 'n spesiale uitsending van Kletskompas, alipad van Black House in Prosperita, hier in die windhoek, die Namibiese hoofstad, windhoek natuurlijk. Groetnis.